Gesinstyd. Psalm 128 verse 1 tot 3 sê: Gelukkig is elkeen wat vir die Here ontzag het, wat sy paaie volg. Die vrug van jou hande sal jy beslis geniet. Gelukkig is jy. Dit gaan goed met jou. Jou vrou is soos 'n vrugbare wingerdstok in die binnekamers van jou huis. Jou kinders is soos olyfboompies om jou tafel. As gelowiges is ons gesinne ons grootste seën. Om tyd vir hulle te maak, moet ons ons werk-gesin-balans baie doelgerig bestuur. Dink byvoorbeeld aan die volgende: Wees 'n onberispelike werker. Sit jou ure in en ook 'n bietjie ekstra en lewer kwaliteit werk. Dit gee jou hefboomkrag as dit kom by jou aftye en gesinsverpligtinge. Staan op jou verlof en jou aftye. Ja, wees wys en wees buigsaam, maar wys onredelike eise ferm af en moenie eers daaroor sleg voel nie. Ken jou regte. As jy kan, kies eerder om minder te verdien as om minder tyd met jou kinders deur te bring, veral die eerste jare. Hulle is belangriker. Gebruik die sosiale media om deur die dag kontak met jou gesinslede te hou, binne perke natuurlik. En kwantiteit tyd is beter, maar as jy nie kwantiteit tyd kan gee nie, gee kwaliteit tyd. Doen spesiale dinge saam, bou bande en herinneringe. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir my familie, my gesin, my kinders. Ons tyd saam is so kort. Help my om die meeste daarvan te maak. Laat ons in ons gesinslewe ook 'n besondere plek maak vir U. Amen. Die Here seën jou.